by dagstuk 34. So vandag wil ek vir jou 'n story vertel, of net vertel van Johan, wat onlangs George toe getrek het. Nou elke oggend voor skool, dan gaan sit hy in die kombuis op die kombuistafel en hy kyk buiten toe. En elke derde dag kom die buurvrou uit en sy hang haar wasgoed op. En Johan kyk en hy sê maar, hierdie vrou se wasgoed is vuil. En hy sê vir sy ouers, maar hoekom hang hierdie vrou nou hierdie vuil wasgoed op? Is dit weird? So spoel sy dit net af en hang dit op of wat? En na 3 dae kom sy weer uit en sy hang die wasgoed op. En maar jy kan duidelik sien, 'n paar van haar broeke het vuil kolle op. En hy dink, maar hy sê toe weer vir sy ouers, hoekom hang sy vuil wasgoed op? Soos weet sy nie hoe om wasgoed te was nie of wat? En daarna, nog drie daarna, en kom hy nou, en hy sit weer op sy selfde plek, en hy kyk buiten toe, en daar is die buurvrou alweer, en sy hang alweer vuil wasgoed op. En hy sê toe vir sy ouers weer regtig geïrriteerd, en hy soos, maar weet hier die vrou nie hoe om wasgoed te was nie, ek is 'n seun, en ek was nie eers wasgoed nie, moet ek dan haar gaan wys hoe om wasgoed te was? En hy was so geïrriteerd die volgende dag, of 3 dae na, kom die buurvrou weer uit en sy hang haar wasgoed op. En hy is half stom geslaan en hy soos, maar hierdie vrou het nou geleer om wasgoed te was, want haar wasgoed is skoon. En hy soos sommer tjaft en sê, maar jy is hierdie vrou het seker seep in die hande gekry, of wat. En sy pa vat 'n slukkie van sy koffie, sit dit neer en sê toe vir Johan, Sena, ek het vroeër opgestaan vanoggend en ek het vanoggend die venster gewas. En hy lag. So, wat is die moral van die story? Jy het seker al een dag hierdie gesegde gehoor, don't judge a book by its cover. Nee, maar vandag wil ek vir jou voorstel aan sekere perspektiewe wat hoe nie net hoe jy na ander kan kyk nie, maar hoe jy ook kan leef. Soos almal het dalk almal het hulle unieke perspektief. Hoe jy anders sien en van watse agtergrond jy ook afkom. Soos kom ek vat sommer 'n voorbeeld, 'n Chinese. As jy uit 'n Chinese kultuur kom, is jy gewoond om met chopsticks te eet, want dis maar hulle voedsels. En, excuse, en hierdie, kom ons vat 'n Indian, nee, 'n mens wat uit 'n Indiaan of 'n Indiese kultuur uitkom, is gewoond om sekere sterk spices te eet. Nou, dis dieselfde konsep. As iemand wat sonder 'n pa groot geword het, het 'n ander perspektief of 'n ander idee van 'n vaderfiguur as die wat wel met 'n pa groot geword het. Nou, kom ons vat 'n voorbeeld, nê? Persoon A en persoon B. Persoon A het 'n goeie ervaring van die Tempin Bowling plek. Hy kry soos 3 strikes in 'n ry, hy ontmoet awesome vriende, hy ontmoet mooi meisies, whatever, nê? En persoon B het 'n slegte ervaring van Tempin Bowling. Hy het dalk sy skouer uitgehaak of die bal het op sy toon geval en sy toon het gebreek. So sy het regtig 'n slegte ervaring. En nou kom jy na albei van hulle en jy vra dieselfde vraag vir albei van hulle, maar jy gaan 2 antwoorde kry. Jy vra dalk vir hulle, maar wil jy gaan bowling hierdie naweek? En die een sal dalk sê ja en die ander een nee, want albei kom uit 2 verskillende agtergronde en het verskillende ervarings. Nou, jy sal dalk nie verstaan hoekom sekere mense op 'n sekere manier optree nie, of hoekom sekere mense besluite neem wat jy dalk nie sou geneem het nie, want jy kom nie uit hulle ervarings uit, of jy dit nie beleef nie. Jy was nog nie in hulle skoene nie, dis hoekom jy dit nie verstaan nie. Want ek het ook self daarmee gesukkel. Ek kan nie verstaan hoe ek op sekere mense op 'n sekere manier kan optree nie. Maar ek wil jou gou voorstel ook aan 'n sekere manier hoe jy kan leef of 'n sekere perspektief waaruit jy kan leef. Want ek het vir my
myself hierdie vraag gevra. Lewe jy die lewe deur om te probeer om nie sonde te doen nie, om duck bullets te dodge en goed, of lewe jy 'n lewe volgens God, om God se woord te eer? Soos, kom ek rephrase dit gou en vra dit in 'n vraag. Lewe jy die lewe deur om te keer dat jy nie sonde doen nie, of te keer dat jy nie slegte gedoen nie, of lewe jy die lewe deur om God te eer? Dus die typische ding van, what will Jesus do? Nou, waarvan hou jy rekord? Soos, doen ek als in my vermoë om goed te doen, om goed te doen, om God te eer, of doen ek als in my vermoë om probeer om nie sonde te pleeg nie? Contradicting, nee. So, ek wil vir jou die vraag vra, eer ek God deur wat ek nou doen? Of eer ek God as ek koffie maak, eer ek God om te vloek, of wat doen ek? Vra die vraag vandag vir jouself. Eer ek God met wat ook al ek doen? So ek sluit af met hierdie versie uit die NLT version. Dit sê in Hebrews 11 verse 6. It is impossible to please God without faith. Anyone who wants to come to God or to Him must believe that God exists and that He rewards those who sincerely seek Him. Okay, maar daarmee gaan ek afsluit en ek hoop julle het 'n amazing naweek verder en sien julle weer. Hashtag live to please God perspective. Okay, sien julle weer.